vers 11 gaan ons lees. Hoofdstuk 11, kom ons dink net gauw vir jou hoofdstuk 11. Hoofdstuk 11 het begin, hoofdstuk 10, einde, gaan oor wat? Lijden. As jy kind van die Here is, sal jy deur lijden gaan. Sal jy deur toetsen in jou leven gaan. En nou word ons geroem al die verskillende mense wat geloofshelde is. Mense wat saam met God gewandel het, allemaal van hulle word dan genoem. Ongelooflik mooi. Oké, okay, en vanmorgen gaan ons praat vers 11 met Sarah, een vrou ook van geloof. Kom ons lees dan van vers 11. Deur die geloof het Sarah self ook krag ontvang om bevrug te word. En toen sy oor die leeftijd was, het sy gebaar omdat sy hom getrou geag het wat het beloof het. Daarom is daar ook gebore uit een vader en dit een verstorwende kinders soos die sterre van die hemel in menigte en soos die sand aan die strand van die see wat ontelbaar is. In die geloof het hulle allemaal gesterwe sonder om die belofte te verkry, maar hulle het in die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Net tot zover. Sarah, vrou van geloof. Jesaja 51 vers 1 en 2 sê die volgende vir ons. Luister na my, julle wat geregtigheid najag, wat die Here soek. Aanskou die rots waaruit julle gekap is en die holte van die put waaruit julle gegrawe is. Aanskou Abraham, julle vader en Sarah wat julle gebaar het, want as eenling het ek hom geroep en hom geseën en hom vermenigvuldig. So, die hele Israel word opgeroep, kyk, kyk wat het God gedoen, kyk waar julle vandaan kom, kyk hoe julle in die wêreld ingekom het, dit was God wat julle geroep het, dit was God wat julle vermeerder het, dit is alles God se werk. Abraham kon kinders hê, is dit nie? Abraham is nie die probleem. Weet jy hoe jy al ooit gedink het oor die gedeeltes nie? Hoekom word Abraham genoem in hierdie gedeelte? Abraham kon kinders hê. Weet jy dit, dat Abraham kinders kon hê? Ismael is die kind van Abraham. Hy is min of meer 12 jaar voor Isaac gebore. Abraham kon kinders hê. Nadat Sarah gesterf het, trou Abraham weer. Nou is hy al baie oud. Het hy toe kinders gehad? Ja, hy het toe kinders gehad. Maar binnenkant sy huishouding is daar een dood. Daar is binnen die huis is daar een dood en die probleem is Sarah. Sarah kan nie kinders hê nie. En Sarah kon nog nooit kinders gehad het nie. In Genesis 11 vers 30 staan die volgende. Misschien kan jy goed volg saam met my in die Bybel. Genesis 11 vers 30. Hier was haar naam nog Sarai. Haar naam word verander na Sarah toe. Sy is haar moeder geword het van baie. Maar nou is haar naam nog Sarai. Luister wat sê Genesis 11 vers 30. En Sarah was onvrugbaar, sy het geen kind gehad nie. Sy was onvrugbaar gewees. Ok, wie wat my die interessante van die gedeelte is dat Sarah was van die begin af in haar leven, was sy alreeds onvrugbaar gewees. So enige tyd in haar leven, as sy kind gehad het, sou dit 'n wat gewees het van God. Een wonderwerk gewees het. Maar God gee nie vir haar kind in daardie tydperk wat sy onvrugbaar is nie, God wacht vir haar tot sy die ouderdom is van 90 voor hy sê, ok, nou kan jy 'n kind. 25 jaar nadat God die belofte gemaak het vir Abraham hulle, wat hulle afgetrek het na Kanaan toe, 25 jaar later gee God die belofte wat hy gemaak het 25 jaar vroeger. Ons is al vandag moedeloos in ons geloofslewe, is dit nie? Wat af van is die 25 jaar moet wacht vir iets wat God jou beloof het? 25 jaar lang. En nou, op baie stadium in hulle lewens, kon hulle nie kinders gehad het nie. God sê, ek gaan so lang wacht
vir jou Sarah dat jy 90 is, sodat daar geen meer kans is nie. Dat niemand eers kan spekuleer, kon Sarah moontlik 'n kind gehad het nie, want om 90 jarige ouderdom is dit onmoontlik. Laat my dink aan Elia toe op die berg Karmel is. Elke keer as jy gedeelte van Elia lees, dan wil ek lag. Elia is op die berg Karmel en hy sê vir die ouens, hoor hierso, julle moet besluit wie julle gaan dien vandag. En dan maak hulle twee altare. Die een vir die ouens van die Baal en die Astarte wat die afgode is en dan maak hy 'n altaar. En elkeen van hulle sit 'n offer op die altaar. Maar toe dit Elia se beurt is, nadat die mense van die afgode wat hulle aanbid het, die hele dag al gedans het en gejive het en niks het gebeur nie, kom Elia en dan vat hy waterbakke en hy gooi oor alles. En hy gooi dit oor alles. En hy gooi oor alles dat die water oral afloop. Wat van Elia sê? Ek wil julle wys dat as julle dink dit is die onmoontlikste, is dit nog steeds vir God maklik. En God sê in Sara se lewe, Sara, ek wil hê jy en Abraham moet vir 25 jaar wag, want ek gaan die geskiedenis en ek gaan jou nageslagte iets leer van wie ek is. Ek is die God wat die onmoontlike moontlik maak. As jy wil weet of dit onmoontlik is, dit wat hier plaasgevind het, dan moet jy maar dink aan ou Saratjie toe sy hoor dat die Here sê, hoor hierso, Sara gaan Abraham, jou vroukie gaan 'n kind hê. Dan wat doen Sara toe sy dit gehoor het? Sy lag. Sy sê dit is onmoontlik. Hier op my ouderdom. Dat ek nog genot sal ervaar. Hierdie ouderdom van my. Ek wil vir jou sê as jy nie lag oor dit wat jy baie keer glo nie, dan glo jy baie stupid. Wat bedoel ek daarmee? As jy glo so ver as wat jy dit kan uitwerk met jou kop, is jy nie besig met geloof nie. Geloof is juis om te kyk na dit wat ek glo en te sê, Here, ek kan dit alleenlik glo omdat U dit gesê het, want vir die wêreld is dit snaaks. Dis geloof. Geloof is nie om iets te aanvaar wat vir jou met jou verstand jy min of meer kan uitwerk nie. Dis nie geloof nie. En dis kom jy begin van Genesis af en jy kom by die punt waar God sê, hoor hierso, in een dag het ek dit gemaak, die volgende dag het ek dit gemaak, die volgende dag het ek dit gemaak. En jy kyk daarna en jy sê, hoe is dit moontlik? En dis hoekom die wêreld, as jy sê God het alles in 6 dae geskape, wat doen die wêreld met jou? Hulle lag vir jou. Ek verstaan dat hulle lag. Want hulle God is klein, myne is nie. My God het nie eens 'n dag nodig gehad nie. Hy het net gespreek en dit was daar. Die dag is maar net vir my om beter te verstaan. Maar is nie net Sarah wat gelag het. Abraham het ook gelag. In Genesis 17 vers 17 vertel dit vir ons, toe val Abraham op sy aangesig. En hy lag. En hy sê in sy hart, kan daar vir een wat 100 jaar oud is 'n kind gebore word? Of kan Sarah wat 90 jaar oud is baar? So Sarah het gelag, Abraham het gelag, want God het vir hulle belofte gemaak en nou op hulle ou dag sê God, nou gaan ek dit vir julle doen. En hulle lag daaroor want hulle sê is so iets moontlik. Nou is die volgende vraag, as hulle gelag het, hoekom word hulle genoem die man en vrou van geloof? Romeine vertel vir ons hoekom word hulle die man en vrou van geloof genoem. Luister hierna. Romeine 4 vers 19. En sonder om te verswak in die geloof, het hy al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy liggaam wat al reeds verstorwe was en op die storwe toestand van die moederskoot van Sara nie. So wat het Abraham en Sara gedoen? Al het hulle gelag. Wat het hulle gedoen op grond van wat God gesê het? Hulle het by mekaar gaan slaap.
Hulle het God op sy woord geneem en hulle het by mekaar gaan slaap. Jy sien, dis geloof. Geloof is dit. Geloof is nie, jy kyk na alles en jy sê, Here, dis onmoontlik. Die Here, alles is nie mekaar in my lewe. Here, hoe kan dit plaasvind nie? Dit het niks aan my uit te waai nie. Dis om die realiteit te sê. Dit is hoe die situasie nou is. Daar's niks fout aan my nie. Geloof is om dan in die situasie te sê, wel, maak nie saak hoe die situasie lyk nie. Ek vertrou op die Here en ek gaan rustig wees. Dis geloof. Geloof is nie niks te maak met die water wat troebel gaan en die see wat besig is om so op te gaan en die mense wat besig is om benou te raak nie. Dit is nie dit nie. Dit is terwyl dit alles besig is om plaas te vind, is Jesus besig om te slaap op die bootjie. En as jy kind van die Here is, omdat jy saam met hom op die boot is, daarom slaap jy, daarom is jy rustig. Dit is geloof. Die wêreld daar buitekant kan jy beskryf. Jy kan sê in jou lewe, dis al die goeders wat plaasvind in my lewe. My lewe lyk so en al die goeders wat plaasvind. Ek weet nie hoe dit gaan uitwerk nie. En binne dit alles wat daar besig om plaas te vind, het jy die ongelooflike vrede. Want God is in beheer. Jy vat God op sy woord. Daar word 'n gelykenis deur Jesus vertel wat dit vir my ongelooflik mooi illustreer van Abraham en Sara wat gelag het, maar nog steeds in gehoorsaamheid gedoen het wat God van hulle vra. Jesus vertel 'n gelykenis in Matteus 21. Ek wil hê jy moet saam met my blaai. Matteus 21 vers 28. Matteus 21 vers 28. Matteus 21 vers 28, gelykenis van twee seuns. Maar wat dink julle? Jesus aan die woord. 'N man het twee kinders gehad en hy gaan na die eerste en sê, kind, gaan werk vandag in my wingerd. En hy antwoord en sê, ek wil nie, maar het later het hy berou gekry en gegaan. Toe het hy na die tweede gaan en vir hom net so gesê en hy antwoord en sê, ja heer, en hy het nie gegaan nie. Wie van die twee het die wil van die Vader gedoen? Hulle antwoord hom die eerste. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, die tollenaars en die hoere gaan julle voor in die koninkryk van God. Want Johannes het na julle gekom in die weg van geregtigheid en julle het hom nie geglo nie, maar die tollenaars en die hoere het hom geglo en julle het dit gesien en tog nie later berou gekry om hom te glo nie. Dis die probleem met baie wat in die kerk sit. Baie wat in die kerk sit, sê, ja, ek wil vir die Here lewe. En hulle sê dit om hulle hartseer. Hulle sê dit met al die wonderlikste emosie in hulle. Ek wil vir die Here lewe, ek gaan doen wat die Here vir my sê. En dan gaan die dae verby en hulle doen nie wat die Here vir hulle sê nie. Dis nie geloof nie. Geloof maak nie oor wat jy sê nie. Geloof gaan oor wat jy doen. Jy bereid om te doen wat God van jou vra om te doen in jou lewe. Jy bereid om gehoorsaam te wees aan hom en waarop hy jou roep. Want dit is Sara en Abraham se lewe. Hulle kyk na dit wat God vir hulle beloof en hulle kyk dan na hulle sê hoe is dit moontlik, maar nog steeds gaan hulle en hulle is gehoorsaam op God en doen wat God van hulle vra. En dan die wonderlike van hierdie gedeelte sê omdat Sara gehoorsaam was, het God vir haar wat gegee? Krag. Dis die amazingste. Wanneer kom God se krag aan die werking? As ek hom vat op sy woord. Baie van ons wil so lewe. Here, doen eers en dan sal ek. Here, doen eers en dan sal ek. En die Here sê nee nee, Sara, ek wil jy en nou Abraham moet by mekaar gaan slaap en as jy gehoorsaam is, dan gaan my krag in werking kom, want julle twee kan niks doen sonder my nie. Maar ek vra julle gehoorsaamheid. Ek vra van julle gehoorsaamheid. En Sara het gedoen wat God van haar gevra het en sy het die krag ontvang, sy kon geboorte gee aan 'n kind. Hoekom? Omdat God dit bewerkstellig het dat sy kon kinders hê. Hoekom het sy dit in gehoorsaamheid gaan doen? Die Bybel sê omdat sy God getrou geag het.
Ek dink dis ons grootste probleem vandag. En baie mense se geestelike lewens, en ek praat met myself ook, is ag ek God werklik waar getrou? Ag ek alles wat hy leer vir my in sy skrif as getrou? Weet jy, ek kyk na die Bybel en ek kyk wat die Here vir my leer oor die huwelik. Ek hoef nie slim te wees nie. Ek hoef nie nuwe dinge op te maak oor hoe 'n huwelik werk nie. Ek kyk na die Bybel en ek sê mense, dis wat die Bybel sê jy moet dit doen. Ek hoef nie nuwe dinge uit te dink oor hoe maak jy kind groot nie. Ek kyk na die Bybel en ek sê dis hoe die Here wil hê jy moet kinders groot maak. Dis hoe jy kinders moet groot maak. Want ek weet dat omdat God so gesê het, daarom is dit getrou, daarom is dit reg, daarom werk dit. Ek vertrou die Here. Ek vertrou hom in alles wat hy my leer. Job sê iets vir my amazing in Job 13 vers 15. Sê Job iets ongelooflik. Job sê, kyk, al wil hy, hoofletter hy, God. Kyk, al wil God my ombring. Job sê, kyk, al wil God my doodmaak. Ek hoop op hom. Ek sal tog my wandel voor sy aangesig bepleit. Job bely, hy sê, wie wat, al wil God my doodmaak, gaan ek nog steeds vashou aan hom. Gaan ek nog steeds my hoop plaas in hom. Hy is in beheer van alles. Maak nie saak wat plaasvind nie. Hierdie God is getrou. 2 Korintiërs 1 vers 18, 19 en 20. So waar as God getrou is, ons woord tot julle was nie ja, nee nie. Paulus skryf, hy sê, mense, ons nie in die kerk gekom gesê, ja, en ons het gesê nee nie. Ons was nie onseker oor wat God wil hê nie. Ons was nie onseker hoe God wil hê dat jy moet lewe nie. Ons was ja. Hy sê vers 17, want die Seun van God, Jesus Christus, wat deur ons onder julle verkondig is, deur my en Silvanus en Timoteus, was nie ja en nee nie, maar was ja in hom. Want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en in hom is hulle amen tot heerlikheid van God deur ons. In God is al die beloftes, in Christus is ja en amen, al die beloftes. Al die beloftes wat God maak deur die Bybel is ja en amen in Christus Jesus. En as ek deel is van hom, is dit ja en amen in my lewe. Hier wil ek net iets sê, voordat ons aangaan. Pas op om beloftes wat God nie gemaak het nie, beloftes te maak wat hy gemaak het. Jy kry baie keer hierdie boodskappe in die afgelope tyd, wat mense vir jou boodskappe stuur. En dan sê hulle vir jou, bid net die volgende. Of moenie worry as jy kind van die Here is nie, COVID gaan vlieg verby jou. Nie wat hulle sê nie, maar moenie worry nie, hy gaan net verby gaan. Is dit 'n belofte wat God maak? Nee, dis soos die Israeliete. God sê vir hulle, ek wil hê julle moet in Kanaan intrek. En dan wil hulle nie in Kanaan intrek nie, want hulle het die verskriklike groot manne gesien en hulle is bang. En hulle sê nee, ons gaan nie intrek nie. En dan sê die Here, ja, julle is reg, julle gaan nie intrek. Omdat julle ongehoorsaam is, gaan julle nie meer intrek nie. Julle gaan vir 40 jaar in die woestyn werk, bly. En daar gaan julle bly. En baie meeste van julle wat bo 20 is, almal van julle gaan doodgaan. Almal bo 20 gaan doodgaan. Julle wil nie luister nie. Behalwe Caleb en Josua. En wat doen die groep dan? Dan huil hulle. En dan sê hulle van mekaar, kom, ons gaan nou oorlog maak. En dan sê die Here, julle moet nie oorlog gaan maak nie, want ek is nie meer met julle nie. Hulle sê nie ons gaan oorlog maak en dan gaan maak hulle oorlog en hardloop hulle vir al wat hulle werd is voor die vyand wat hulle dood maak. Hoekom? Omdat God nie dit gesê het. En ek wil spesifiek vir jou nou praat in die tydperk waarin hierdie siekte aan die gang is. Nadat beloof die Here vir jou, jy gaan vry wees van hierdie siekte nie. Jy mag dit kry. Jy mag sterwe van hierdie siekte.
Een ding weet jy verseker, te midde van die tyd waarin jy gaan lewe, te midde van enigiets waarin jy sterwe, te midde van enigiets wat jy onderleer het, weet jy wat, my God is met my, maak nie saak waardeur ek gaan nie, al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, geen onheil sal my vrees nie, want U is met my. My God is getrou. Wanneer ervaar ek die meeste dat God getrou is? As ek deur moeilike tye in my lewe gaan. En ek kan dit nie verstaan nie en ek kan dit nie verduidelik nie, maar binne hierdie moeilike tye ervaar ek 'n goddelike vrede wat niemand van my kan wegneem. Jakobus 1 vers 6 sê vir ons, maar hy moet in die geloof bid sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesleep word. Ons kinders van die Here is, ons is nie soos golwe nie. Ons is nie soos golwe wat rond en weer gedrywe word deur die wind nie. Die omstandighede wat buitekant in die wêreld gaan, laat my rondgaan. Ek is nie so nie. Ek is iemand wat vas is in Jesus Christus, wat my lewe in sy hande vashou en daarom staan ek vas. Maak nie saak wat die omstandighede buitekant is nie. Want ek verstaan wat Jakobus 1 vers 17 verder sê, elke goeie gawe en elke volmaakte gawe daal van bo af neer van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is. Hy sal nooit verander nie. Hy bly dieselfde. Dieselfde God van die Ou Testament is dieselfde God van die Nuwe Testament. Hy bly dieselfde. Volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons eerstelinge van die skepsele kan wees. Sara, sê 1 Petrus 3 vers 6, was 'n vrou wat geen verskrikking gevrees het nie. Luister hierna. So Sara gehoorsaam was aan Abraham en hom Heer genoem het. Sy het hom Heer genoem. Sy het hom Kyrios genoem. Sy het hom haar baas genoem. Sy sê, wie se kinders julle geword het, as julle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. Kinders van die Here, ons behoort vreesloos te wees. En as jy vanmôre vrees in jou hart het, bid vir die Here en sê, Here, ek is die kind, ek moenie vrees nie. Nie omdat niks my gaan tref nie. Nee, maar enigiets wat my moet tref, moet deur U gaan. Deur U besluit, deur U almag, deur die ongelooflike liefde wat U vir my het. En wat ook al gebeur in my lewe, U laat alles meewerk en goeie vir die wat U lief het. Dis 'n belofte. Ek hou dit vas, ek is vreesloos. Kinders van die Here, jy kan nie vreesagtig wees nie. Jy kan nie. Is die grootste probleem nie ons geestelike hoes toe nie. Ons geestelike hoes toe. Ons het vergeet wie hierdie God is wat ons aanbid. Die God waarvan die psalmdigter skryf. 'N God wat skep, wat maak in een oomblik. God wat beheer, God wat die see laat oopkloof. Ou Moses wat net sy staf in die water druk en die volgende oomblik gaan die see oop. Dis my God. En maak nie saak wat die probleem is nie. As God sê, Johan, ek wil hê jy moet daar deur gaan, dan wil al wat God wil hê is ek moet die tree gee. Hy doen die krag. Dis nie ek nie. Hy is die een wat die krag doen. Hy is die een wat die kind in Sara se maag ontwikkel. Dis hy. Het is my ongelooflik wat wou God gehad het in hierdie verhaal. Wat moes hierdie Jode verstaan? Want onthou, Hebreërs is geskryf eerstens vir die Jode. Wat moes die Jode onthou? Wat moes hulle verstaan oor hierdie God wat hulle aanbid? Die Jode as 'n nasie is gebore uit die dood. Die moederskoot was dood. Elke Jood wat in die wêreld ingekom het, is gebore vanuit die dood. God het dit moontlik gemaak.
God het 'n nasie gebou uit die doodheid. Nou vra hy vir my, Johan, maar is dit nie dieselfde wat gebeur met die gelowiges nie? Amen. Dis dieselfde wat gebeur met die gelowiges. Hoekom? Elke gelowige wat gebore word in Christus, dit beteken van bo af weergebore word, word gebore op grond van wat? Op grond van God wat gesê het, dit sal so wees. En 'n dooie persoon word lewendig. Presies dieselfde met Sara. 'N Dooie vrou word lewendig, so word gelowiges ingebring deur 'n wonderwerk. Efesiërs 2 vers 1. En hulle het hy lewend gemaak. Hy praat van die gelowiges. En hy het hulle lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes. Hy het hulle lewend gemaak. God het mense lewendig gemaak wat dood was in hulle sondes. Efesiërs 2 vers 10 en 11. Want ons is sy maaksel, geskaap in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Daarom onthou dat julle wat vroeër heidene is in die vlees, was en onbesnede genoem word deur die sogenaamde besnydenis wat in die vlees met hande verrig word. Dat julle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde van die belofte, sonder hoop, sonder God in die wêreld. Maar nou, in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was, naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede. Hy wat al byeen gemaak het in die middelmuur van skeiding afgebreek het. God het gekom en het mense geskep vanuit die dode uit, het hulle lewendig gemaak. Dis ek as kind van die Here. Hoe het ek 'n kind van die Here geword? God het 'n dooie mens lewendig gemaak. Dieselfde wat geplaas gevind het met ou klein Isak. Daar's geen potensiaal vir Isak om gebore te word nie. 'n Ma en 'n pa het in geloof gedoen wat God wou gehad het hulle moes doen. Hulle het God getrou geag. Hulle het gesê God sal sorg. God is in beheer en hulle het by mekaar gaan slaap en God het met sy krag ingegryp en hy het lewe geskep. So skep God elke dag lewe in die kerk van die Here Jesus en bring hy nuwe mense in, een na die ander, een na die ander bring hy in. Hierdie mense wat inkom, moet Israel onthou, is mense wat inkom van elke volk en stam en taal en nasie. Ek weet nie of jy al vir 'n tyd in Amerika oral gesien het die betogings. En hoe dit mense mal gaan. Ek wil vir jou sê die wêreld daar buite kan nie rasisme verander of stop nie. Dis in 'n geval die wêrelde wat besig is om die grootste veldtogte te maak, is die mense wat die meeste vry is en die meeste geld het. Ek sien hierdie ouens betoog vir China nie. 'N Miljoen moslems word doodgemaak in China en in tronke gegooi. Miljoene Christene word in tronke gegooi. 300 kruise van kerke is in hierdie afgelope maand afgehaal van kerke in China af. Het jy enigiemand gesien betoog oor die mense wat daar besig is om hulle lewens te verloor? Wat van die Arabiese lande? Het enigiemand getoog oor die mense in die Filippyne wat in haglike omstandighede in Arabië lewe? Maar niks van hierdie goedes gaan mense se lewens verander nie. Hoekom? Want sonde, rasisme is deel van elke persoon op hierdie aarde. Is rasisme binne in jou. Maak nie saak of jy swart is nie. Maak nie saak of jy wit is nie. Maak nie saak wie jou brein is nie, maak nie saak wat se teorie is nie, jy het binnekant jou 'n ding wat jy moet fight die res van jou lewe wat genoem word rasisme. En wie maar word dit oorwin? In die kerk van die Here Jesus Christus. Waar mense bely, ons almal is die nageslagte van Abraham en Sara. Dit maak nie saak op wat se kleurgrond jy is nie. Dit maak nie saak hoe donker jy is of hoe lig jy is nie.
Jy as kind van die Here het niks meer uit te waai met enige bevolkingsgroep in hierdie wêreld anderste as my nasate wat ek uitkom. Ek kom van Abraham en Sara nie. En hulle was bietjie donker gewees as jy wou geweet het, nie wit nie. Dis die ouens waarvan ek vandaan kom. En daarom is my prioriteit niks te maak met Afrikaner, wit of enige iets van dit nie. Maar ek gaan ook nie in die strate staan en betoog nie. Ek wil vir mense wys dat Jesus Christus alleen kan mense uit alle volkere inbring in 'n groep gemeenskap in en hulle deel maak van 'n nuwe familie. Alleen in Jesus Christus is dit moontlik. Buitekant in die wêreld onmoontlik om dit plaas te vind. Vir die vroeë kerk was dit die ongelooflikste. Ons almal kom van Abraham en Sara. En ons sit by mekaar of ons 'n barbaar is. En hulle het Rome aangeval hier in die einde, Rome vernietig. Of jy Griek is, of jy Jood is, of jy slaaf is, of jy vry man is. Wees my die ander interessante. Het jy ooit gehoor van 'n versoeningskommissie binne in die kerk wat opgestel is dat mense vir mekaar moet jammer sê vir die verskriklike geskiedenis van die barbare teenoor die Romeine? Vanaf die Jode teenoor die Grieke. Hoekom nie? Hoekom nie? Want die Bybel leer vir my dat dit wat ek vir Christus skenk, dit wat ek vir hom skuld in my lewe, is so ver meer as wat ek enig iemand anderste in hierdie wêreld skuld. So die oomblik as hierdie skuld regkom teenoor Jesus Christus, teenoor elke persoon in sy lewe, en ek verstaan wat ek vir hom skuld, dan is enig iemand anderste wat my in hierdie lewe iets mag skuld, is niks meer nie. Want ek is vergewe deur Jesus Christus. Hoe kan ek iets hou teen my medebroer in Christus? God bou die kerk. En hy bou die kerk uit elke stam, volk, taal en nasie. En hulle gaan eendag, soos wat in Openbaring sê, gaan ons allemaal rondom God se troon staan, uit elke volk, stam, taal en nasie. Ek is baie jammer vir enige ou wat in enige nasie sit en dink jou nasie is great. Hulle is nie. Hulle is verlore. Alleen deur Jesus Christus wat jou inbring in die olyfboom kom in plant kan daar vir jou lewe kom. Want jy is dood. So Sara se liggaam dood is, kan alleenlike lewe plaasvind as God dit doen deur sy krag. God bou 'n groot kerk, net soos hy 'n groot volk gebou het. Onthou jy hoeveel mense het in Egipte ingetrek? Wat sê die Bybel? Hoeveel mense het in Egipte ingetrek toe Josef hulle daar in Egipte was en Jakob kom na Egipte toe? 75 mense. Het jy al gelees 400 jaar later hoeveel mense het uitgetrek? En ek weet daar's klomp ouens wat 'n probleem het met hoeveel mense uitgetrek het. Hulle sê kan jy dink hoe groot die see moes oopgemaak het vir al daai mense om in te trek? Deur te trek, my liewe mens. Ek het dit al vir julle gesê, maar ek wil dit weer sê, dat dit op weer op 'n tyd is, dat jy dit weer hoor. Het jy enige idee hoe groot die brood moes gewees het om vir 5000 mense kos te gee? Wat 'n belaglike vraag vra ons. Toe hulle uitgetrek het, was hulle net mans alleen 600.000. Sit die vroue by? Sit die kinders by? Min of meer 2 miljoen. 2 miljoen mense. Wie het hulle opgebou in slawerny in Egipte? Wie het hulle laat tot stand kom in die haglikste omstandighede waarin hulle moes werk? Wie het daai nasie gebou? God self. Wie is my in die ongelooflik in die Nuwe Testament? Die Nuwe Testament kom Christus en hy sê vir ons, die kerk wat hy gaan bou, hy gaan dit dieselfde manier doen. Hy vertel hulle van die suurdeeg. Luister hierna. Matteus 13 vers 31. Ander gelykenis het hulle voorgehou en gesê die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaad wat 'n man neem en in sy land saai. 'n Mosterdsaad. 'n Klein saadjie, een van die kleinste saadjies.
wat wel die kleinste is van die soorte saad, maar as dit gegroei het, groter is as die groentesoorte en 'n boom word, sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in die takke. Ander gelykenis het hulle vertel, die koninkryk van die hemel is so suurdeeg, wat 'n vrou neem en 3 mate meel inwerk, totdat dit heeltemal ingesuur is. Jesus begin met 12 apostels. Die bokamer, toe die Heilige Gees uitgestort het, was daar 120. En van daar af het die evangelie uitgegaan, en is versprei in 'n wêreld wat verlore was. En deur mense wat uitgegaan het en die evangelie verkondig het, staan ek vanmôre hier. Omdat God nie sal ophou om sy kerk te bou nie. My vraag van jou en van my, om so Sara te wees en gehoorsaam te wees. Kan een van julle iemand se lewe red? Kan een van julle deur wat jy vir iemand vertel oor Jesus Christus enige iemand se lewe nuut maak? Nee, maar ek gaan en ek gaan dit verkondig, want wie hoekom? Ek glo dat omdat God gesê het ek moet in 'n wêreld ingaan en ek moet mense vertel van Jesus Christus, gaan ek dit doen. En ek weet dat God deur sy krag deur Jesus Christus, sy Heilige Gees wat werk in mense se lewens, sal hy mense wederbaar, mense sal tot bekering kom. Baie van hulle sal ek nie eers weet van. Maar die kerk van die Here Jesus Christus gaan groei en gaan aanhou groei, maak nie saak wat se wêreld ons in is nie, dit maak nie saak hoe sleg dit in die wêreld gaan nie. Die kerk van die Here Jesus Christus sal bly staan en sal aanhou groei en ek as kind van die Here Jesus Christus is deel van hierdie kerk en ek vrees geen hel se magte of enigiets wat buitekant in hierdie wêreld is nie, want ek is 'n meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat my die krag gee. Niks kan my skei van die liefde wat daar in Jesus Christus nie. Nie hoogte nie, nie diepte nie, nie teenswoordige nie, nie toekomstige kragte nie. Niks nie. Vrees geen mens nie. Alleen die een waarvoor ek eendag gaan staan. Kom ons wees gehoorsaam. En vertrou vir God om die werk te doen. Amen. O Heer, ons wil nie lyk soos die wêreld. Ons wil nie die vrese van die wêreld hê. Ons weet, Here, dat dit waaraan ons vashou, dit wat ons glo, die menslike daarvan sê dit is onmoontlik. Daarom lag die wêreld vir ons. Maar Here, ons wil in gehoorsaamheid gaan doen wat U van ons vra. Al voel ons dit. Here, as ek kyk na Sara en Abraham se lewe, hulle het nie gevoel dit gaan werk nie. Maar dit is geloof. Geloof is om nie te gaan op gevoel nie. Geloof is om te sê, Here, U het dit gesê. U is getrou. Bid vir elke persoon vanmôre hier. O Here, dat hulle hulle lewens absoluut in U hande sal plaas en sê, Here Jesus, ek is jammer dat ek ooit twyfel in U. O Here, ek is ontrou, U nooit. O Here, ek stel teleur, U nooit. U is die hoeksteen waarop ek wil bou. Spreek dit in U naam. Amen.